In 'n nie so verrassende stap nie, sal Immedia Investment sy 22:00 speeltydgleuf op Eefdra laat herleef soos die uitsaaier Bloedspoor toeken. Na die bekendstelling daarvan op IFOT sal Bloedspoor RG vanaf 16 Junie om 21:00 op die kanaal begin, met Doodloopstraat om 22:00. Dit beteken dat heruitsendings van Voelvry om 23:00 met Ramo, wat op het is, sal begin, wat die Bollywood heruitsendings om middernag sal laat uitsaai. Bloedspoor ontvou liefdesverhale tussen prokureurs en regters, wat 'n laag emosie by die intense hofsaaldrama voeg. Die reeks begin wanneer Ilgaf, Kan Ergansoli, 'n gerespekteerde staatsaanklaer, en Shailin, Pnar Denis, 'n jong prokureur, se paaie kruis weens 'n moordsaak, en gedwing word om saam te werk om die ware skuldige agter die gebeurtenis wat onomkeerbare veranderinge in albei se lewens veroorsaak het, te ontbloot. Kan Ergantoli het verskynings gemaak in ander programme soos Bittersoet wat op Etra uitgesaai is, terwyl Pinar Denis te sien was in Teret Rome wat deur Saaps 3 opgetel is. Ander sterre wat by die nuwe reeks aansluit, sluit in Ir Polat, Ir Aslan, Hüseyin Afne Daniel en Mehmet Almasak. Die verfilming vir Bloedspoor wat in 2023 as die beste telenovela by die 51ste internasionale Emmy-toekennings in New York stad aangewys is, is vroeër vanjaar na 3 seisoene afgehandel. IAPM, wat as die produksiemaatskappy vir Bloedspoor gedien het, het Venus, Voelvry en Impak, laasgenoemde, wat deur Immedia Investments gelisensieer is, aangebied.